stoppen in Gino, wat op die oomblik hier aan die gang is, is die tuinroute se antieke motorklap het gehoor, ons neem 'n Jan Braai vir erfenis episode in Sutherland op, en toe het hulle allemaal hier naartoe gery. Ek is Pieter Pretorius. Pieter Pretorius. Van Pretorius Baie, ja. Nysna. Ons is van die tuinroute motorklap. Maar ek vertel nou al heel dag lang vir die kykers, hoe vrek koud het is. En dan klim jy uit die rekord. So wat moet jy op van hulle? Ons gaan hopelijk, ek weet ons gaan sterre kyk vanavond. Ja, is die TV-ster op die dorp, jylle kan vooral kyk. Dit was nie wat jy op kyk. As jy een ou kar het en jy woon op die tuinroute, dat kan jy aansluit vir die tuinroute. Precies, die tuinroute. Dit is baie, ja. En dan rij jy maar so rond in die nou. Ons doen so 1 keer 'n jaar so lang toe. Dit klink amper soos die andere uit verherfings. Dit is so. Draai jylle ook op jylle toe. Ons nie tyd voor draai nie. Kan ons gaan vir een wat sê met sy spin. Ja, dan wil die kar ook maak jy sê. Pieter, so die tuinroute motorklap is die plek waar jy moet behoort as jy wil vakansie hou, soos wat ons op die TV-program doen.